Welkom terug by die groot ontbyt. Jy het net betyds ingeskakel om 'n bietjie Kersfees vreugde te ervaar. Okay, Kersfees met 'n twist. Want ons gesels oor 'n teaterproduksie, 'n kinderteaterproduksie, die Riverside Theatre Company. Hulle jongste kinderteaterproduksie, Stoute Kabouter, die fake Kersvader, is binnekort op die planke. Ons gesels bietjie met die akteurs Mignon Mane en met Alicia Badenhorst daaroor. En vind bietjie uit waar die storie gaan en hoe werk kinderteater regtig? Is daar 'n plan? Wat? Nee, dat is geen plan. Dis chaos. Dis chaos. Dis lekker. Iemand van 'n plan, maar partykeer gaan die plan net ander kant toe. Gaan die plan net ander kant toe. Ja. Nou hoor hierso, die fake Kersvader. Ek tog daar's 'n Stoute Kabouter en 'n fake Kersvader. Is 'n Stoute Kabouter. Maar is jy beseker nou nie die storie weggee nie. Nee, asseblief kom kyk dit en dan sal julle weet waaroor dit gaan. Maar daar is 'n Stoute Kabouter En 'n fake Kersvader. Dan moet ons maar net uitvind wie dit is. Nou, die kinders wat moet kom kyk. Ja. Waarvoor mik ons? Wat se ouderdomme hier? Want kyk, daar's groter kinders soos ek ook, maar wat se ouderdom kinders mik ons voor? Dit is vir die hele familie. Ja. Soos ons het nou al agtergekom, die kleintjies love it as gevolg van Kersvader en dan sal altyd die kleintjies wat natuurlik vir Stefanie die Stoute Kabouter love, maar almal het een wat hulle meer resonate. Maar die ouers dink ek geniet dit eintlik op die dag die meeste. Hoekom? Want ek sien hulle eintlik meer saam sing en klap en lag en So mense moenie bang wees om deel te word van die show en saam te klap en lag en te sing nie. glad nie. Ons het baie interactive Interaktiewe goeie. Ja, ek dink dit is nogals belangrik. So dit is spesifiek so ook geskryf dat dit 'n familievriendelike produksie is. Ek dink hierdie tyd van die jaar ook en hulle sal vir jou kan sê hierdie tyd van die jaar is mense gespanne, vakansies begin, versaan Mense jy. is kwaad. Mense is kwaad, jy wil ontspan, mense soek iets wat jy saam met jou gesin kan doen ook en dit is skoolvakansie ook. So ons het besluit ons wil 'n produksie skep wat 'n gesin saam kan kom kyk. Daar sê jy nou ons. Ja. Net vir die kykers daar buite, Jennifer het 'n vinger in die paai hier. Ek het, ja. So ek het geskryf en ek doen die regie, so ek het die teks geskryf en hierdie pragtige mense doen dit so lekker saam met my, so dis lekker vir my. Maar ek dink dit is so belangrik vir 'n gesin om saam iets te kan beleef en teater lê natuurlik baie na my hart. So vir gesinne om saam teater te kan beleef en kan ek vir jou sê, hulle doen 5 danse daarin. Maar nie net soos hulle oefen nogals hard aan hierdie 5 danse op die oomblik. Ja. Dans is 'n ding wat my doodmaak. Ek kan nie dans op 'n verhoog nie. Ek het 7 voet aan die linkerkant. Ek love dit. Daar's 'n paar interessante bewegings wat ons hierdie jaar in. Is daar geleenthede wat julle vir die publiek sê, skree saam, sing saam? Ja, Want natuurlik. ons het nou die aand het ons by 'n teater het een van my vriende saam geskree en toe die tannie voor hom was baie kwaad vir hom. Toe hy saam skree toe die mense. Nee, ons love dit. Hoe meer hoe beter. Soos neem deel. Dit maak dit net soveel die energie bou en ek voel vir ons as akteurs dan weet ons okay, jy gehoor hulle hou van wat ons vir hulle gee en dan ons kan vir hulle dan net soveel meer pret en plesier dan. En plus ons weet dan ons hou hulle aandag. Ja, en die gehoor in hierdie spesifieke produksie is die gehoor eintlik wat help om uit te vind wie is die fake Kersvader. Ja. Ons gebruik hulle ons self, want ons is heeltemal die mekaar. Ek is bly jy het nie nou ook vra wie is fake Kersvader dit weggegee het. Nee. Dis die kruks van die storie. Dit is die kruks van die storie en die gehoor help. Maar hierdie is die 4de weergawe van Stoute Kabouter, so dis 'n reeks. Vertel bietjie. So dit wat is was die eerste? Goeieste, daar was die vermiste geskenke, toe was daar Stoute Kabouter wat Kersfees wou steel of ietsie. Ja, laat jaar was dit die briewe. Oor die briefdief. So en nou is dit die fake Kersvader. So dit is so 'n reeks wat elke jaar by die AfriForum Theater is. Die produksie word spesifiek geskep vir die AfriForum Theater. Ja. En Jana wat Mignon nou is, sy is nou van die begin af daar, deel daarvan. So Jana se karakter is baie oulik. Vertel ons bietjie van Jana. Jana is sy dink sy is die hoofkabouter. Sy is dalk nie, ons weet nie, maar sy hanteer haarself as die hoofkabouter by die fabriek. So as daar iets is wat gedoen moet word, sy skryf dit in haar boek, sy maak seker dit word gedoen. Sy gee vir ons 'n harde tyd. Ja, maar moet dan nie laat wees nie. Ek is nooit laat nie, ek's net fashionably late. Soos altyd. En dit is presies hulle karakters ook. Alles vertel 'n bietjie van Nelly, jou karakter. Ek love Nelly. So dit is baie moeilik vir my want soos Nelly is baie soos ek. Okay, sy's 'n bietjie meer van 'n drama queen. Sy like haar style, sy like haar glitter, sy like haar bejewelry, sy love all of daai goedjies. So ek bedoel ek moes letterlik al die pad deur 'n sneeustorm geloop het om hier vandag te kan wees en toe moes ek nog die sneeuvlokkies op my eie skoene afvee.
Wat dit is van die heel mooiste dat die 3 van julle gekoördineer is in kleure eintlik. Was dit beplan? Ek het nou geweet die kabouters is vandag besig. So ek het nou besluit ek trek nou maar groen aan vir Kersfees. So by die fabriek of nie? Ja. Dis is wat we do. Kinderteater dink ek is so belangrik. Ek dink baie mense skiet kinderteater baie keer af en ek dink dit is so belangrik. Ek dink dit is waar kinders se verbeelding hulle begin dit gebruik. Jy klim in 'n storie en jy maak 'n storie op in jou kop. Jy beleef dit, verstaan? En ek dink dit is 'n voorreg vir 'n kind in 'n teater te kan sit want ek weet alle kinders kan nie en alle kinders kan nie altyd by teater uitkom nie. Maar ek dink ook dit is waar ons teaterliefhebbers so half kweek is as hulle jonk is. Absoluut, dis waar die liefde vir teater begin. Storievertelling begin daarso, jy weet, vertaal, die hele ding is in Afrikaans. Ons het 'n paar Engelse liedjies ook. So ek dink dit is so lekker. Hulle ken dit. En dis juist hoekom ons dit ingesit het want dit is vir hulle. So dan kan hulle juist saam sing. En dit is lekker want ja, ons gaan op hierdie hele journey, maar Kersvader hulle weet nie noodwendig hulle leer iets nie, want dit is opvoedkundige teater, maar op 'n ander van dit is edutainment, soos ons sal sê. En dis 'n wonderlike ding vir ouers om hulle kinders heen te vat. Soos jy sê, dis hulle leer iets. Dis die begin van 'n liefde vir teater. Dis iets wat ons nogal agterkom as ons is al 4 akteurs. Ons kom nou so 'n bietjie agter dat teater al hoe minder en minder 'n deel vorm van mense se lewens. Ek dink is dalk na COVID het mense minder uitgegaan sommer as 'n reël en dit is al verdoor enorm geraak daarna dat mense nie meer uitgaan na teaters toe nie. Ja, dit is baie waar. So om hulle te kry om te kom kyk en dit is nie net om te sê om te kom kyk nie, maar dit is regtig jy gaan jouself geniet. Ja, soos ek bedoel ons doen. So ek vir my dit is regtig, dis net plesier wat ons doen. Ewen met die repetisies. Dis nie, nou moet ek werk nie. Genesie. Ek het baie hard werk. Ek bedoel ek werk baie hard. Maar dit is eintlik vreeslik lekker. So dit is letterlik ons wat grappe met mekaar aanvang en dan there we go. That's a whole show for you. En partykeer is dit vir my hoe die kinders hulle self inleef in hierdie stories in. Want ek meen laas jaar toe ons in die audience ingehardloop het om die briewe te gaan soek en alles. Dis en daar sien wat letterlik voor my kom staan en sê, "Nee, help, soek, jy moet soontoe gaan." En so, hy leef homself so in. Baie braaf om in 'n skare vol kinders in te hardloop. Dit is maar dit van hier sien die ouers, jy geniet dit ook net so lekker. Ja, Tannie. Minnie, wat dink jy is van die belangrikste temas in die stuk? Wel, definitief die vrugte van die gees en ek sê dit nie net omdat ek dit al vir die laaste 4 jaar opsê nie, maar dit is ook om kinders te leer Kersfees gaan nie net oor kry nie, maar dit gaan oor gee en mens moet nie net altyd aan jouself dink nie, maar ook dink, "Shit, miskien die maatjie langs my het nie of is nie so bevoorreg." Almal se Kersfees tradisies is anders en dis okay. Ja. Ons kan tog steeds almal saam geniet, maak nie saak hoe anders dit is in huishoudings nie. Dit gaan nie net oor die tinsel en die rooi en dis nie waar dit gaan nie. Alhoewel dit 'n groot deel van die show is, alhoewel die basis van die Europese tipe van verwysing van Sinterklaas en die elfies en dwergies en dis meer, maar die kabouters is, maar dis nie die basis van hierdie show ook eintlik nie, daar's dieper betekenis. Ja, ek dink dis altyd vir my belangrik om verstaan selfs al is dit kinderteater. 'n Groot tema is ook vergifnis. Hoe ons almal soms goeders doen en ons kan dalk nie iemand anders verstaan tot ons nie hulle skoene gestap het nie. En op die einde van die dag verstaan die mooi hart van iemand wat regtig opreg jammer is om dalk iets te gedoen het omdat hulle dalk 'n harde lewe gehad het of ons verstaan hulle nie of hulle nie altyd net die mooi van Kersfees gekry het nie, maar of eensaam was, dan besluit hulle wil iets vat want hulle wil net hê. En dan kom ons agter maar jy hoef nie te vat nie, want ons almal is lief vir jou, ons almal is lief vir jou. En so dit gaan vir my na uitreik, dit pas my by die temas van Kersfees, van reik uit na iemand, vergewe dalk iemand, verstaan, dit gaan definitief oor gee en wat is daai vrugte van die gees. So dit is absoluut die basis en die tema van hierdie produksie ook. Wat is ons rympie? Liefde, goedhartigheid, nederigheid, selfbeheersing, liefde, vreugde, vrede. Dis Dis oor die hele helfte van die woorde oorgevat dat ek nou begin vergeet. Baie dankie julle draai kom maak het vanmôre natuurlik die sterre van die produksie. Dankie Elisa en Minnie. Dankie, dit was baie lekker om te weet. Dankie. En dan natuurlik die regisseur, skrywer en vervaardiger Jennifer Meiburg wat ook goedgunstiglik vroeg opgestaan het môre om hier te wees. Ag, nee, plesier. Vat jou kinders bietjie vir kinderteater in die gees van Kersfees, meer as net Kersboom Kersfees, maar 'n dieper betekenis van Kersfees en verstaan daarvan. Asseblief na die Afriforum Theater toe. Wanneer is dit? Die 12de en die 13de Desember, so dis volgende naweek, 12de 2:00 en die 13de 11:00 die oggend. Ook is dit in die middel van die dag. Nie van die aand jy weer terrein nie. 12de en die 13de. Ja. En gaan geniet Kersfees saam met jou kinders en lag en skree en sing saam. Klap hande. Staan 'n bietjie op. My frosty
18 sy weg. Ja. Selfgewonde. Ons is nou weer terug en dan is ons die kombuis, dan is ons weer aan die Kersfees besigheid want mens Tanya de Venter Baker maak 'n gammon